Ons gaan vanochtend saam lees uit Lukas 22 vers 1 tot en met 30. So julle is welkom om daar saam met my oop te maak. Lukas 22 vanaf vers 1 tot en met 30. Voor ons saam lees, kom ons bid net eers. Here, dankie dat ons u woord tot ons beskikking het. Dankie dat ons vanochtend saam daaruit kan lees. En Here, dan is het ons begeerte dat u vanochtend deur hierdie woorde weer elkeen van ons sal kom aanraak, Here. Dat dit wat ons vanochtend gaan lees weer impak op ons leven sal hê. Dat ons opnuut sal besef hoekom dit gebeur het en wat die wil was. En Here, dat ons ons levens dan daar volgens sal inrig. Kom lei ons deur die Gees en kom raak ons aan. Amen. Lukas 22, ek lees vir ons vanaf vers 1. Die fees van die ongesierde brood, wat Pascha genoem word, was naby. Die priesterhoofde en die skrifgeleerdes wou Jesus uit die weg ruim, maar omdat hulle bang was vir die volk, het hulle nog na 'n geskikte manier gesoek om dit te doen. Die Satan het in Judas, wat Iskariot genoem is, en een van die 12 was ingevaar. Hy het toe met die priesterhoofde en die offisiere van die tempelwag gaan praat oor hoe hy Jesus in hulle hande kan laat kom. Hulle was bly en het ooreengekom om hom daarvoor te betaal. Hy het ingestem en na 'n geskikte geleentheid gesoek om Jesus te verraai waar die volk nie by is nie. Die dag van die ongesierde brood, waarop die paaslam geslag moes word, het aangebreek. Jesus stuur toe vir Petrus en Johannes vooruit met die opdrag: gaan berei die paasmaaltijd vir ons voor, dat ons dit kan eet. Hulle vra hom, waar wil u hê, moet ons dit voorberei? Toe antwoord hy hulle, kyk, net soos julle die stad ingaan, sal 'n man wat 'n kruik water dra julle ontmoet. Gaan saam met hom, tot in die huis waar hy ingaan, en sê vir die eienaar van die huis, ons leermeester vra u, waar is die kamer waar ek met my disippels die paasmaaltijd kan eet? En hy sal julle 'n groot bovertrek wys, wat klaar daarvoor ingerig is. Daar moet julle dit voorberei. Hulle het gegaan en dit gekry net soos Jesus vir hulle gesê het, en die paasmaaltijd voorberei. Toe dit tyd was, het Jesus aan tafel gegaan en die apostel saam met hom. Hy sê toe vir hulle, ek het baie daarna uitgesien om hierdie paasmaaltijd saam met julle te eet, voordat ek ly. Ek sê vir julle, ek sal dit nie weer eet, voordat dit in die koninkryk van God sy volle betekenis gekry het nie. Daarna neem hy 'n beker, spreek die dankgebed uit en sê, neem dit en gee dit vir mekaar aan. Ek sê vir julle, ek sal van nou af nie weer wyn drink, voordat die koninkryk van God gekom het nie. Toe neem hy brood, spreek die dankgebed uit, breek dit en gee dit vir hulle met die woorde, dit is my liggaam wat vir julle gegee word, gebruik dit tot my gedagtenis. Met die beker na die maaltyd het hy net so gemaak en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, beseel deur my bloed, wat vir julle vergiet word. Maar kyk, die hand van die man wat my verraai, is saam met myne hier op die tafel. Met die seun van die mens sal dit gaan, soos dit voorbeskik is, maar wee die man deur wie hy verraai word. Toe begin hulle mekaar uitvra, wie van hulle dit kon wees, wat so iets sou doen. Daar het onenigheid onder hulle ontstaan oor wie van hulle as die belangrikste beskou moet word. Maar Jesus sê vir hulle, by die nasies is dit so, koning speel oor hulle baas en die wat gesag afdwing, laat hulle self weldoeners noem. Maar by julle moet dit nie so wees nie. Inteendeel, die belangrikste onder julle moet soos die geringste wees en die een wat die leier is, soos die een wat dien. Wie is die belangrikste? Die een wat aan tafel is of die een wat bedien? Toch hy wat aan tafel is, nie waar nie?
maar ek is in julle kring soos die een wat dien. Julle is die mense wat in my beproewings altyd deur by my gebly het. Net soos my Vader 'n koninkryk aan my bemaak het, so bemaak ek 'n koninkryk aan julle, sodat julle in my koninkryk aan my tafel kan eet en drink en op trone kan sit om oor die 12 stamme van Israel te regeer. Ons lees tot en met sover. Julle almal ken die gesegde, jy is wat jy eet, nê? Nee. Julle weet dit. Die idee van hierdie gesegde is dat as jy gesond eet, gaan jy 'n gesonde liggaam hê. En as jy ongesond eet, gaan jy 'n bietjie ronder voorkom of so bietjie meer ongesonde liggaam dalk moontlik hê, nê? Maar dis eintlik sommer net 'n grapie. Ons lees vanoggend waar Jesus die laaste keer saam met sy disippels eet en deur hierdie maaltyd vir hulle ook wil sê wie hulle moet wees, want jy is wat jy eet. Dis natuurlik by hierdie laaste maaltyd dat Jesus dan ook die nagmaal instel. Ons het hierdie gelees vanoggend en ons kan maklik hierdie gebeurtenis lees en dan kan ons by onsself dit romantiseer. Ons kan dit mooi maak. Ons kan dit maak asof dit hierdie heilige, mooi atmosfeer was terwyl Jesus hierdie spesiale boodskap aan sy disippels oorgedra het wat ons ook vandag gaan vier. Maar ongelukkig is dit nie die waarheid nie. As ons hierdie teks mooi gaan lees soos ons dit vanoggend gedoen het, dan kom ons agter dit was glad nie 'n mooi geleentheid nie. Jesus se lewe was hier ernstig bedreig. Ons lees dat die skrifgeleerders en die fariseërs buite Jesus se kring Jesus wou doodmaak. Die teks sê hulle wou met die weg geruim, maar dit is maar 'n bietjie van 'n eufemisme. Hulle wou Jesus doodmaak. Hulle het net na 'n geleentheid gesoek waar hulle nie by die volk in die moeilikheid sou kom oor hoekom en hoe hulle dit doen nie. Maar ongelukkig is dit nie net van buite wat Jesus se lewe bedreig word nie. Ook van binne af is daar 'n klomp onenigheid en binne Jesus se naby kring, sy naaste vriende, gaan dit eintlik maar net so rof. In die eerste plek het ons vir Judas en ons lees dat Judas dit waarna die skrifgeleerdes en die fariseërs op soek was, op 'n skinkbord vir hulle gaan aanbied het en gesê, ek sal vir julle die geleentheid gee. Ek sal Jesus aan julle uitlewe. Maar dis nie net Judas nie. Ons lees dat net na Jesus hierdie spesiale betekenis van die nagmaal vir die disippels oorgedra het, hulle besig is om onder mekaar te stry oor wie die belangrikste is. Hulle mis heeltemal die punt. Hulle mis die oomblik. Hulle het nie idee waaroor dit eintlik gaan nie. Ons weet natuurlik later sal Petrus Jesus nog verloën. En hulle almal sal hom verlaat wanneer hy regtig in sy nood is. Ons lees 'n bietjie verder hoe hulle slaap terwyl Jesus besig is om te bid en van angs bloed te sweet. Daar was eintlik baie min mooi aan hierdie laaste maaltyd van Jesus. Die disippels het om een of ander rede gedink hulle is maar net weer besig om die pasgamaaltyd wat hulle elke jaar rondom hierdie tyd eet te eet. Jesus het nou 'n paar snaakse vreemde dinge daaroor gesê, maar vir hulle was dit maar net nog 'n pasgamaaltyd. Maar selfs daarvan mis hulle die punt. Hulle vergeet waaroor die pasgamaaltyd gegaan het. Hulle vergeet die punt was dat dit gaan oor God wat mense wou red. Julle ken almal die storie wat ons natuurlik in Eksodus vind. Van die Israeliete wat in slawerny in Egipte vasgevang was. En hoe God hulle dan deur sy genade daar verlos en met die Pasga dan vir hulle die tekens gee dat hy hulle sal red. En natuurlik kan ons nie anders as om die lyne na die Paasmaaltyd en die offer van Jesus te trek nie. Maar die Israeliete was gewillig. Hulle wou gered gewees het.
Hulle wou verlos gewees het van hierdie vijand van hulle in Egypte. En daarom is hulle eensgesind in die viering van die pasgamaaltyd daar die eerste keer in Egypte. En hulle is eensgesind om uit te trek uit hierdie land van slavernij. Ongelukkig in Jesus' geval is hy maar alleen. En is daar niemand wat regtig verstaan waarmee hy besig is en hoe hy hulle gaan red nie. En daarom is die nagmaal dalk 'n geskikte term vir hierdie laaste maaltyd van Jesus, nie net omdat dit die tyd van die dag aandui wanneer Jesus dit geëet het nie, maar omdat sy lewe op hierdie stadium werklik nag was. Sy hele lewe was nag. En wanneer Jesus hier om hierdie tafel is, dan besef ons dat die tafel eintlik maar 'n spieelbeeld is van elkeen van ons se tafels in ons eie lewens. Dat ons eie lewens baie keer maar op dieselfde wyse bedreig word deur sisteme van buite, ekonomies of polities of hoe ook al. Dat ons lewens baie keer van binne bedreig word deur familie, deur vriende, selfs jou man of vrou wat jou seer maak, 'n vriend wat jou dalk verneek of verraai. En presies net so was dit vir Jesus hier by sy laaste maaltyd. En dan is sy reaksie om te sê, vir my is dit tot 'n groot mate nou die einde, maar vir julle almal is dit die begin. Al is dit julle wat my gaan verlaat en gaan verraai en gaan verloon, wat hier saam met my eet, is dit juis waarvoor ek gekom het. Want Jesus het gekom, sê hy vir ons vroeër in Lukas, juis vir diegene wat hom nodig het. Die mense wat siek is, die mense wat geestelik honger is. Vir hulle het hy gekom, vir 'n gebroke en vir 'n stikkende wêreld, vir 'n gebroke land, gebroke gemeentes, gebroke families en gesinne, vir gebroke mense. Dit is vir wie Jesus gekom het, en dan besef ons, dit is precies die wat rondom sy tafel moet sit. En dan besef ons dat ons ook welkom is, by sy tafel. Ons wat ook maar gebroke is, wat geestelik honger is, wat Jesus nodig het. En dit is dan die troos van Lukas 22. Dat alhoewel dit Jesus se donkerste nag was, Jesus juis hierdie nag deurgegaan het, sodat hy my en jou kan ontmoet in ons donkerste nag. Dat hy saam met ons daar deur kan stap, selfs deur die dood, sodat hy saam met ons by die lewe kan uitkom. En dan sê Jesus, onthou my, elke keer as jy die nagmaal gebruik. Elke keer as jy die brood eet en die wyn drink, onthou dan en onthou dan jy is wat jy eet. Ons moet word wat ons eet. Die disippels het dit nog nie verstaan nie en hulle was nog nie wat hulle geëet het nie. Maar ons moet as ons die tekens gebruik, en nou wil ek vanoggend nie rooms klink nie, julle moet my asseblief mooi verstaan. Want het bly net simbolies, maar toch wil ek het eintlik vanoggend letterlik maak, want ek wil hê jy moet dit onthou en ek wil hê dit moet inprent in jou gedagtes vanoggend. Want wanneer jy die stukkie brood hap en die slukkie wyn drink, dan kan jy nie net 'n stukkie brood en 'n slukkie wyn vandag inneem nie. Wanneer jy dit inneem, moet jy Jesus inneem ten volle. Dan moet jy sy genade wat hy vir jou gee, inneem ten volle. Dan moet jy sy woord eet. Wanneer ons vandag sy liggaam eet en sy bloed drink, dan moet ons dit ten volle eet en drink. En dan moet ons word wat ons eet. As jy vandag die nagmaal gaan gebruik, as ek en jy dit gebruik, dan moet ons soos nuwe mense word, wat deur die genade van hierdie herinneringstekens gevorm is. Gaan leef ook. Wat beteken dit? Besef, ek het hierdie sin geskryf en ek moes homself vir myself 'n paar keer gaan lees. Wat beteken dit? En miskien is die beste manier hoe ek dit vanoggend kan verduidelik aan die hand van 'n skildery, wat Piet dalk vir ons vinnig kan opsin.
Hierdie skildery is getitel Die Solidaire Christus en hy is geskilder deur Oscar Kokoschka in 1945 in Londen oor Desember rondom Kerstyd. Hy was 'n Tsjechiese kunstenaar wat op hierdie stadium homself in Londen bevind het en hy wou 5000 plakate met hierdie teken, so hy het so eintlik so paar geteken, is eenvoudige potloodsketse, wou hy reg oor Londen gaan plaas. En hy wou dit doen deur 'n spesifieke boodskap vir almal in Londen eintlik uit te dra. En dit wat hy in sy hart gevoel het, het hy dan ook op die kruis in 'n boodskap gaan skryf. Piet, jy kan die volgende een vir ons sit. In memory of the children of Europe who have to die of cold and hunger this Christmas. Natuurlik is dit die eerste Kersfees wat na die Tweede Wêreldoorlog plaasgevind. Maar die wêreld was nog totaal en al stikkend en gebroken. En Oscar het hierdie hartseer en die pyn en die swaar kry van mense gesien, maar spesifiek ook van soveel kinders wat weesgelaat is, wat geen heenkome het nie, wat daardie Kersfees van koue en honger sou moes sterf. En daarom skilder hy hierdie eenvoudige skets. En as ons natuurlik eerstens daarna kyk, dan lyk dit maar soos die kruisverhaal. Maar as ons dan bietjie fyner gaan kyk, dan kom ons agter dat die skare rondom Jesus juis hierdie kinders is van wie hy in die opskrif praat. Dis die kinders van Europa wat hier rondom Jesus bymekaar is. En dan besef ons maar Jesus is nie vas aan die kruis nie. Daar's een hand wat los is. Daar's een hand wat uitreik na hierdie kinders. En dan weet ons natuurlik dat hy eintlik daarmee iets probeer sê dat Jesus ja, hy's gekruisig, hy's gesterf, hy's dood juis vir hierdie kinders. Maar die kruis het hom ook nie vasgehou nie. Hy het opgestaan en daarom is een hand los want die kruis kan nie daai hand vashou nie. Dit kan nie om keer om uit te reik en hierdie kinders wat gaan sterf saam met hom te laat opwek. Jesus kan hierdie kinders uit die dood optrek, want hy die dood oorwin, die kruis kon hom nie vashou nie. Maar as ons dan nou nog 'n bietjie fyner na die skets gaan kyk, ek weet nie hoe mooi julle kan sien eintlik vandag hier nie, maar dan moet jy maar die teks, die skets gaan Google vanmiddag, dan sien ons dat hierdie hand wat Jesus na die kinders toe uitreik, geëet word. Die kinders is besig om Jesus se hand te eet. Jesus wat hierdie hand vir hulle gee, sodat hulle hom kan eet. Dis 'n offer wat Jesus vir hulle bring, want hy sien hulle honger raak. Hy sien hulle het dit nodig. Hulle het hom nodig. Ons gaan vanoggend ook Jesus se liggaam eet en sy bloed drink. Weer eens nie letterlik nie. Maar as ons sy liggaam eet en sy bloed drink, dan moet ons word wat ons eet. In die eerste plek, om soos hierdie kinders met hulle te kan vereenselwig, en te kan weet dat wanneer jy vanoggend nagmaal gebruik, dan versadig God jou. Wanneer jy Jesus inneem, dan moet dit alles in jou stil. Dit moet jou genees. Dit moet jou lewe herstel. Jy moet die genade ervaar sodat jy vry kan kom van enige skuldgevoel oor enige sonde in jou lewe. Jesus gee homself vir jou as offer, sodat wat ook al jou behoefte vanoggend is, jy kan eet en kan drink. Maar wanneer ons dan eet en drink, dan kan ons ook nie anders nie as om te besef dat ons dan moet word wat ons eet. Ons moet die liggaam van Jesus word. En wanneer ons dan die liggaam van Jesus is, en dis mos presies wat die Bybel vir ons sê, dan is ons as kerk Jesus se liggaam hier op aarde, sy voete, sy hande. En dan is die eintlike boodskap van hierdie skets, gaan voet die honger kinders.
ons als lichaam van Christus moet uitreik naar die gebrokenheid van hierdie wereld en Jezus gaan wees vir hierdie wereld. En ons kan dit wees, want soos wat ons eet en drink, word ons al hoe meer soos Jezus ons wil hê. Word ons wat hy ons gemaakt het om te wees. Vry, sodat ons kan dien. Romeine 12 vers 2 stel dit eintlik vir ons baie mooi. Gee julle self dan as levendige en heilige offers wat aanneemlik vir God is. Ek wil geleentheid gee vir jou om so oomblik stil te raak en net dit wat jy vanoggend gehoor het rondom die nagmaal bietjie oor na te dink. En terwyl ons daarmee besig is, gaan ek vra dat die nagmaaltafel dan vir ons gereed gemaak word en dat ons dan vanoggend ook hier rondom die tafel by mekaar gaan kom. Ek gaan vra dat oom Anton asseblief saamkom sit en baie dankie. Oom Pieter is ook vanoggend hier saam met ons. Ons gaan vanoggend die nagmaals formulier so klein bietjie anders hanteer. Ons gaan dit doen na mate en eindelijk na aanleiding van Lukas 22 op een vraag en antwoord manier. So elke keer gaan daar op die skerm een vraag verskyn wat ons allemaal hardop saam as gemeente vra en dan sal ek vir ons voorgaan en die antwoord ook dan vir ons lees. Hierdie gaan ons elkeen ook verder help om vanoggend weer opnieuw te besef wat gaan ons werkelijk gebruik wanneer ons die brood eet en die wijn drink. Hoekom dank en loof ons God by hierdie tafel? Ons dank en prys God vir sy skepping van die wêreld en dat hy ook ons almal geskep het. Ons dank God ook vir sy verlossing van die wêreld deur die dood en opstanding van sy seun, Jesus Christus. En ons dank God dat hierdie verlossing aan elkeen van ons behoort. Hoekom drink ons wijn by hierdie tafel? In die nacht voordat Jesus verraai en gekruisig is, het Jesus tydens die pasgamaaltyd een beker geneem, die dankgebed uitgespreek en vir sy disippels gesê, neem en gee dit vir mekaar aan. Ek sê ook nou vir julle, dat ek nie weer wijn sal drink, voordat die koninkryk van God gekom het nie. Daarmee het Jesus ook bedoel, dat ons, wanneer ons by die nagmaalstafel aansit, vorentoe sal kyk na die tafel in die hemel, waar ons eendag saam met hom gaan maaltyd hou. Hoekom eet ons brood by hierdie tafel? Nadat Jesus die beker omgestuur het, het hy ook die brood in sy hand geneem. Daarna het hy die dankgebed gedoen, die brood gebreek en vir die disippels gegee met die woorde, dit is my lichaam, wat vir julle gegee word, gebruik dit tot my gedagtenis. Jesus sê met ander woorde vir sy disippels drie dinge, drink, eet en onthou. Ons onthou vir Jesus, Jesus wat ook vanoggend hier saam met ons aansit, en as ons vir Jesus onthou, dan onthou ons hier by die tafel,
ook Godse ongelooflike liefde vir elkeen van ons. Ons onthou dat Jesus vir ons gekruisig is. Ons onthou dat Jesus opgestaan het, sodat ons ook sal opstaan uit die dood. En ons onthou dat Godse Gees elke dag vir ons sorg. Daarom, liewe gemeente, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, en dink daaraan, en onthou, dat Jesus se liggaam gebreek is, tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink en onthou dat Jesus se kosbare bloed vergiet is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Dankie, kom ons sluit die oë. Here, voor ons op die tafel is wyn en brood. 'N Klein stukkie en 'n slukkie vir elkeen. En tog is dit soveel meer. Want dit is nie net brood en wyn nie. Dit is u liggaam, u bloed geoffer vir ons. Dankie dat u ons so liefhet. Ons prys u vir die groot liefde en genade. Here, seën ons dan nou. Dankie dat u ons seën wanneer ons die brood eet en die wyn drink. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, man. Julle kan maar gaan sit. Baie dankie, man. Ek vra dat julle nou saam met my sal staan en dat ons hart op ons geloof nou in die Here ook sal bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel,
die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Julle kan maar weer sit. Een paar afkondigingen terwijl die dankoffer opgeneem word. Vanochtendse bankcollecte gaan verhuis Eikhof, so ons dank julle ook daarvoor by voorbaat. Daar is een paar speciale erediensten in die volgende tyd. En ek wil graag allemaal uitnooi om dit lekker saam met ons te kom bywoon. Eerskomende donderdag het ons een hemelvaartdienst om 6:00 hier so in ons by die gemeente. Kerkenberg natuurlijk soos in die verlede sal ook by ons inval donderdag aand. En dan begin ons Pinkster erediensten volgende zondag. Dit is elke aand van zondag aand tot en met donderdag aand. Ons sien baie uit daarna. So julle is welkom om ek elke aand saam met ons lekker te kom kuier en rondom Pinkster te gesels. Die thema vir Pinkster hierdie jaar is aan tafel met Jesus. Ons het vandag nou eintlik al reeds iets daarvan beleef. Wat beteken dit om aan tafel saam met Jesus te kan sit? Maar nog meer belangrik, wat beteken dit om saam aan tafel met Jesus te lewe? So ons sien uit daarna, ek self gaan vir ons die Pinkster aanbied hierdie jaar, en het gaan baie lekker wees as julle elkeen saam kan kom kuier. Tesame met Pinkster, baie belangrik, het ons ook een Pinkster projek, en ons vra alle lidmate om tydens hierdie Pinkster week asseblief komberse saam te bring kerk toe. Ons gaan dit graag uitdeel ook, so ons wil regtig graag in hierdie week, voor die, alhoewel die ergste koue is eindelijk omtrent al hier, maar ons wil graag dit ingesamel kry, sodat ons dit ook vir minder bevoorregtes kan gaan uitdeel. So asseblief, deur die loop van die week, as jy een kombers saam kan bring. Die collectes vir Pinksterweek gaan ook vir Bybelverspreiding gaan, so ons sien ook uit om op hierdie manier in die Koninkryk verder te kan gee. Dan het die diens van barmhartigheid volgende sondag, hulle barmhartigheidsete. Dis 'n jaarlikse ete wat hulle regte gebruik om fondse in te samel sodat hulle op 'n maandelikse basis vir mense in ons dorp kan sorg. So ons vra asseblief, hulle het nog nie soveel verkoop as in die verlede nie, dat julle asseblief sal onthou om vandag of deur die week asseblief kaartjies te koop. Die kostes is R80 per volwassene en R40 vir kinders onder 12. Daar is ook wegneemetes beskikbaar. So as jy nie gemaklik is om hier by die kerk te kom eet nie, jy is dalk nog bietjie versigtig, is jy nog steeds welkom om net 'n wegneemete te neem en so hulle projek ook te ondersteun, asseblief. Dan wil ek graag weer uitlig, ons het 'n klomp lidmate, wat ons vra dat ons nog asseblief voorbidding sal doen vir hulle en vir hulle gesinne, vir Willem Grabe, vir Louise en Kobus ook spesifiek. Ons vra regtig dat julle vir hom verder ook sal bid. Dit is 'n baie lang pad wat hy al stap, en hy beklei hard, en dit gaan goed. Hy het ook sy verjaarsdag gevier, maar ons weet, hy kry ook swaar. So asseblief, as julle vir hom, vir die dokters, en ook vir hulle hele familie sal bid, in hierdie tyd, sal ons dit waardeer. Marita van Tonder, haar ma is met 'n lelike gevorderde longkanker gediagnoseer. So asseblief, as ons ook vir haar en hulle familie sal bid. Vir oom Andries van der Westhuizen, hy is uit die intensieve eenheidsorg geskuif, maar hy het nog 'n lang pad van herstel voor, so asseblief as ons ook vir hom in hierdie tyd sal bid. Vir Anel Becker, sy is intussen ontslaan en sy is tans by haar dogter, maar ons vra dat ons asseblief ook vir haar sal bly bid. Sy is op hierdie stadium ook nog swak en baie siek. Ons bly ook nog steeds bid vir Boy Venter en vir David Botha. David, baie lekker dat jy vanoggend ook hier by ons in die erediens is. Het is vir ons baie spesiaal dat julle ook saam met Nagmaal hier was, maar ons bly vir jou bid. Ons weet jy beklei en sterkte ook vir die pad vorentoe. En dan Bram Venter, 'n oudwoner van Harry Smit, is ongelukkig in hierdie week oorlede.
Ons bid vir al sy geliefdes en ook vir vertroosting vir hulle. So ook, ek het dit, dis nie af in die gedruk nie, maar ek het die boodskap gister gekry. Elsa Michaal, een oud lidmaat van ons gemeente, die die laaste tyd in haar Boomspruit woonagtig was, is ongelukkig ook in die week oorlede. So ons bid ook vir hulle gesin en familie. En ek glo 'n paar van julle was ook met hulle nog vriende en in kontak gewees. Dan bid ons op hierdie stadium vir COVID in Eliza Liddell. Daar is op die oomblik 20 positieve gevalle. Ons bid vir ons ouer lidmate en ons vra asseblief ook dat hulle elkeen sal genees en spoedig sal herstel. Ons weet natuurlik as baie ander wat ook in die dorp siek is en in ons land. So ons bid maar nog steeds deurlopend teen hierdie virus en dat die Here mense sal genees. Dan Tannie Lottie en oom Loukie de Tooi is ook beide verswak en hulle word ook op die oomblik in die Eliza Liddell versorg. Ons bid ook vir hulle in hierdie tyd. Dan bid ons vir baie mense in ons omgewing, rakende kommer oor finansies en die situasie in ons land, vir veiligheid. Ons weet daar is 'n klomp inbrake weer die laaste ruk en diefstal en sovoort, dat ons asseblief al hierdie sake ook aan die Here sal opdra. In hierdie tyd as julle ook in julle gebede en in julle stilte tyd asseblief daarvan 'n ernstige saak sal maak. Ek glo dit is dan al die afkondigings tot en met nou. Ek wil graag dan nou ook tyd neem waar ons stil word en kom ons bid saam. Here, U het nou gehoor, soos wat ons vir mekaar kommunikeer, wie almal siek is, wie almal swaar kry, wie almal onder druk is, Here. En Here, soos wat ons vanoggend ook gehoor het in die prediking en die betekenis van die nagmaal, dan besef ons dat ons ook opgeroep word tot diens. En Here, daarom vra ons dat U ons sal lei en ons sal wys en ons sal help, Here, om daar waar ons kan 'n verskil te maak, Here, om mense te bemoedig, om te versorg, om te ondersteun en te help, Here. Here, dankie vir alles wat U vir ons gedoen het. Dankie dat U Uself vir ons geoffer het. En Here, mag ons U voorbeeld dan navolg om onsself ook te offer vir U en ons lewe vir U te gee. Here, mag wat ons eet, ons lewe en ons liggame vorm, mag ons gevorm word om soos U te wees, Here. Ons bid dit vanoggend in Jesus se naam. Amen. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van God ons Vader en die liefde van sy Seun Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by elkeen van julle wees. En mag julle word wat julle eet, mag ons die liggaam van Christus as sy kerk hierdie week gaan wees, wat dienend in 'n gebroke wêreld sy liefde bring. Amen.